Hartlik goeiemôre, mag die baie ryklik seën en sy wonderlike doel in die hart en lewe bereik. Nou liewe vriende, as dit kom by die eetgewoontes en die vlakvarke, is daar sekere dinge wat ons nou nie eintlik wil weet nie, soos dat hulle die mis van groot herbivore soos renosters eet. Maar daar's daarom iets positief rondom hulle eetgewoontes. En dit is hulle knieë is nogal redelik hard en hulle spandeer baie tyd op hulle knieë. En daar word gesê dat reeds in die fetusstadium daar al reeds tekens van eelte op die knie is. En natuurlik, soos wat hulle meer daarop staan, word dit al hoe harder. Die oë is ook hoog geplaas sodat hulle waaksaam is terwyl hulle dan so eet dan ook. Nogal iets vir ons as kinders van hier om dalk te leer om baie tyd op ons knie deur te bring en ook altyd waaksaam te wees, soos die Bybel vir ons sê dan ook. Liewe vriende, vanoggend wil ons met u deel oor die Here Jesus se simpatie met ons as mense. Jy weet daar is iemand wat vandag dalk in baie hartseer is en droefheid verkeer. En ons moet vir u sê die Here weet van u. In Johannes 11 vers 33 staan daar: Toe Jesus haar dan sien ween en die Jode saam met haar gekom het ook sien ween, het hy geweldig bewoog geword en sy gees het hom ontstel. Ek weet nie waarom u hartseer mag wees nie. Miskien sit oor die kinders, miskien sit oor die eie siekte, miskien sit oor omstandighede, liewe vriende, maar weet net dit vanoggend. Die Here weet van u. En hy sien ook as ander u opdra aan hom. Hy weet van hulle ook. En daarom kan jy aan die Here Jesus kom vashou ook. Daar is ander wie dalk voel jong ons is 'n menigte. Sal die Here 'n volk help? Maar Markus 6 vers 34 staan, en toe Jesus uitklim sien hy 'n groot menigte en hy het vir hulle innig jammer gevoel omdat hulle so skape sonder 'n herder was en hy het hulle baie dinge begin leer. Miskien mag die Here dalk voel oor 'n gemeente of 'n groep wat bymekaar kom en hom soek. Vanoggend dalk so voel en miskien mag daardie groepie moedeloos wees. Weet net dit, die Here weet van u en hy voel nie net jammer nie, hy sal sorg. En dan liewe vriende, iemand wat vandag net in benoudheid is oor basiese behoeftes. Johannes 6 vers 5 sê, toe Jesus dan sy oë opslaan, sien hy 'n groot menigte om te hom toe kom en hy sê vir Filippus: "Waarvandaan sal ons brood koop sodat hierdie mense kan eet?" Liewe vriende, u mag dalk voor mense goed lyk en so, maar daar's basiese behoeftes. En die Here weet daarvan. En hy vra dalk ook vir Filippus: "Waarvan sal ons brood kry vir hierdie mense te kan gee?" En mag ons sekerlik reageer op hierdie vraag en as ons die een is wat moet help, dat ons dit mag doen. Dat die barmhartigheid van God kan bewys word aan ander mense. Daardie man het hulle het uitgeroep: "Wees ons barmhartig, Here, seun van Dawid." Toe gaan Jesus staan en roep hulle en sê: "Wat wil julle hê moet ek vir julle doen?" Hulle antwoord hom: "Here, dat ons oë geopen mag word." En Jesus het innig jammer vir hulle gevoel en hulle oë aangeraak en dadelik het hulle oë gesien en hulle het hom gevolg. En weet jy, wil u nie tot die Here roep: "Wees my barmhartig, Here, seun van Dawid. Wees my barmhartig." En as die Here vir u sê: "Wat moet ek vir jou doen?" Maak u nood aan die Here bekend. U grootste nood, maak dit aan die Here bekend. U mag dalk vasgevang wees in Satans mag, liewe vriende. U is dalk in een of ander sonde vasgevang, een of ander dwelmmiddel vasgevang. Die Here weet van u. Markus 9 vers 22 sê: "Dikwels het hy homself in die vuur en die water gegooi om hom dood te maak, maar as u iets kan doen, ontferm u oor ons en help ons." En Jesus sê vir hom: "Wat dit betref, as jy kan glo, alle dinge is moontlik vir die een wat glo." Selfs iemand wat aan Satans mag deur 'n duiwel besete is, kan die Here verlos. Die Here het innige simpatie. As u kan glo en u kan God kom vertrou, kan God vir u 'n groot en 'n heerlike werk kom doen. En dan kom daar in Markus 1 vers 40 kom daar 'n melaatse na hom toe en hy smeek en voor hom op sy knie en sê vir hom: "As u wil, kan u my reinig." En Jesus het vir hom innig jammer gevoel en die hand uitgesteek en hom aangeraak en vir hom gesê: "Ek wil word gereinig." Liewe vriend, die Here Jesus voel innig jammer vir mense en hy sal sekerlik help. Hy weet u nood. U moet net u nood aan hom kom bekend maak. Let op aan hoeveel van hierdie gedeeltes het hulle na die Here toe gekom voor die Here kom neerval. Met hulle blindheid het hulle na die Here toe gegaan, met hulle melaatsheid het hulle na die Here toe gegaan en hy het hulle gehelp. U kan ook na die Here toe kom. Kom ons bid. Ons dierbare Here,
Wil U nie vandag vrymoedigheid in iemand se hart gee om na U toe te kom en dat U vir hulle ook 'n wonderwerk kan kom doen. Amen.